Dis Donderdag en ek hoop dit gaan met jou goed. Wanneer ons die dankielied hoor van Lance James, tref dit ons omdat hierdie lied so eerlik en eenvoudig is, met 'n maklike wysie en sjoe, sommer eenvoudige woorde. Die lied erken dat alles in ons lewe uiteindelik net genade is en van God geleen, en dat ons dankbaarheid nie net woorde moet wees nie, maar 'n leefstyl. En ek leer 4 dinge uit hierdie lied en ek wil dit vinnig gou-gou vir jou los. In die eerste plek, dankbaarheid begin by herinnering. Die lied laat jou dink aan al die tye wat God jou gedra het, ook wanneer jy dit nie eers raak gesien het nie. Ou Dawid skryf Psalm 103 vers 2: Loof die Here, o my siel, en vergeet geen eens van sy weldade nie. Onthou 'n bietjie vandag iets wat God vir jou gedoen het. Want dankbaarheid groei uit herinnering. Die tweede plek, dankbaarheid verander jou houding. Wanneer Lance James sing dankie Heer, herinner dit ons dat dankbaarheid 'n keuse is. Nie net as alles goed gaan nie, maar juis wanneer dinge nie sin vir ons maak nie. Dankbaarheid verander jou fokus, jou houding, jou atmosfeer, maar ook jou geloof. Dis hoekom Paulus 1 Tessalonisense 5 vers 18 sê: Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God. Wil jy nie vandag kies om dankbaar te wees nie? Maak nie saak wat gebeur nie. In die derde plek, as ek na hierdie lied luister, dan besef ek dankbaarheid maak ruimte vir nuwe seën. Wanneer jy dankie sê, erken jy God is my bron, God is my helper, God is my voorsiener. Dankbaarheid skuif jou hart uit die posisie van kla en om te vergelyk en bring jou in 'n posisie vir God se vrede en sy gunstigheid. Psalm 50 vers 23 sê: Wie lof offer, die eer my. Elke dankie Here is 'n offer wat die hemel laat beweeg. In die vierde plek, dankbaarheid bring jou nader aan God. Dankie is 'n liefdestaal. Hoe meer jy dit sê, hoe meer raak jy bewus van God se teenwoordigheid in jou dag. Vandag kan jy sê, dankie vir asem, dankie vir beskerming, dankie vir genade en dankie vir krag, dankie vir Jesus. Dankbaarheid maak jou hart sag en dit maak jou siel rustig. Dankie Here vir die goedheid wat elke dag my omring. Dankie vir die genade, die voorsiening en die beskerming. Laat 'n gees van dankbaarheid my vandag kom vul. Amen.